En hulle praat oor die belangrikheid van wiskunde. Nou die mense wat nou al in hierdie stoel gesit het, as jy nou vir hulle vra, of dit nou medies is en of dit nou sterrekunde is en of dit nou rekenaars is, wat is nodig om dit te gaan studeer? En dis die eerste ding wat almal vir jou gaan sê, wiskunde, en hulle begin wiskunde en dan 'n paar ander goeders, maar wiskunde is altyd daar. So die groot een is een wat meeste mense nie dalk van hou nie en dis wiskunde, want rekenaarwetenskap was 'n skool van wiskunde en toe breek dit af in sy eie dinge. Okay, hulle het definitief wiskunde nodig, hoofstroom wiskunde en skeinhard nodig. Die res is nie eintlik so belangrik nie. En tweedens moet jy seker maak jy los nie vakke wat deure toemaak vir jou. En ek meen, daai vakke is wiskunde en wetenskap. Maar dis nie net as jy BSc wil gaan studeer nie. Wiskunde is 'n denkwyse. Dit leer vir jou probleem oplos. Die feit dat jy met wiskunde besig is. Die wiskunde self is nie wat jy gaan gebruik nie. Dit is soos as jy in 'n gym gaan oefen met gewigte. Het jy al ooit 'n rugby speler op die veld gesien rondhardloop met gewigte? Maar nee, hy dra nie gewigte op die veld nie. Hy gebruik dit in die gym om hom sterk te maak, maar daai gewigte help hom om rugby te speel. Die wiskunde help jou in 'n klomp ander tipe van Weet beroepe. jy van wetenskap? Dis atome wat skud en draai. Weet jy van wetenskap? Van sterre tot jou slim.